Uitpresident Jacob Zuma en die EFF-leier Julius Malema het Vrydag by 'n kanla oor teberaadslag. Media vofiov, politieke artbewenof, it's tsinen. Beide die twee asseentinteraktieer van News24 en Kaya Sitole, onafhanklike politieke kommentator, sê by my aan. Kaya, we're still with you. What did Malema go to in canla to achieve? He went there to gain as much political PR capital as he could because, let's face it, what had happened before is that the former president Jacob Zuma goes out and says, I'm going to defy the Constitutional Court, and nobody in the ANC calls him out for it. So, for somebody like Malema to go there and say, I will talk to him, means that there's two possibilities. If he goes, Malema will say, I influenced him. If he doesn't go, Malema will come back and say, Look at this rogue. The ANC is all about rogues. Okay, just to stay with you for a moment, did he go there to lecture Zuma about the constitution? Because the EFF did put out a very critical press release early uh, in the week about the Zondo Commission and Zuma, right? The idea or of Malema he... lecturing anyone about the constitution yes, is Yes, yes, yes. But bear with me because that's what the EFF said. Or did he go there to undermine the Zondo Commission with former president Zuma? I think when they primarily undermine Cyril Ramaphosa and the ANC in particular, because I think that for him is the greater political mileage rather than just undermining the Zondo Commission, which occasionally has some, the type of witnesses that the EFF wants to see, and then sometimes it has the witnesses that the EFF doesn't see, so they don't have a standing position on the Zondo Commission. Okay, Peter, sir, so, a debate uh, by the have for the TNI, was in Zuma is onder druk. Zuma, ek dink ons oorskat dikwels die die invloed en in die mag wat Zuma het nadat hy sy uit amp, die amptes gekop is van van staatshoof het. Sy het die mag en in sy invloed weggesuipel. Jy weet hy word 'n 'n strydpunt vir ontgoogeldes en diegene in die ANC wat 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 kwaad is en wat iets het om 'n byeltjie te slipe met Cyril Ramaphosa. So dit is 'n manier van hom om relevant te bly. Dit is 'n manier vir vir hom om iemand soos Machelma wat iemand wat gewig dra in die politieke omgewing, iemand van statuur om hom in sy wentelbaan te kry om te sê kyk, uh, kom ons kyk waar ons uh, moontlik waar ons belange oorkruis en dalk kan ons saamwerk in die toekoms. Wat maak jy van Msandile Masina se opmerking dat hierdie poging is om 'n uh, swart politiek te verenig in Suid-Afrika? Kyk, Msandile uh, Masina is een van die mees die grootste opportuniste in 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 die hedendaagse politiek. Jy weet, hy is een van die senior figure of die prees prominente figure in die sogenaamde ART-faksie, die ART-faksie. So hy sal altyd op die rand wees saam met uh, Tony Ngene. Jy weet, dit is 'n manier ook om te speel op etnise verdeling. Dis 'n manier ons weet Jacob Zuma staan sterk in KwaZulu-Natal hy is nog altyd 'n uh, populist geweest iemand wat uh, staat maak op sy etnise en kulturele bande dit is ook maar 'n manier om daai politieke skejslyne en foutlyne verder uit te wys okay so if you're talking about uh, politieke skejslyne so so roma pose is a, an enemy or rival of both of them is that enough grounds car for a possible coalition of sorts perhaps between these uh, aggrieved parties in future in an election maybe Now, I think it may be grounds for a, a coalition of optics rather than a coalition of the electorate. Because I think what we have to remember is that the ANC uh, uh, electorate remains remarkably loyal to the ANC. And it's difficult to imagine that they would say they are banning the ANC for some mid-party that is a fusion of the ANC and the EFF. So I think the optics will work and perhaps may be used in order to usher in a change in regime within the ANC, like we saw during the Zuma and Mbeki transition. But to see a groundswell of, you know, uh, Our ANC supporters abandoning it for some other middle march party I don't see that happen Goed so kom ons bly in die ANC Pieter dis NK vergadering hierdie naweek dink jy dat hierdie vergadering met Malema versterk Zuma se posisie in die aanloop tot die NK vergadering sodat almal wat daarin stap weet dat Zuma as besoekte opret Ek dink nie sou in die wal nie maar ek dink die ek dink dit uh, die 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 RET faksie die mense rondom uh, uh, Iismak, is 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 magasile diegene rondom uh, ag uh, uh, Jacob Zuma is onder druk dit is hoekom ons hier um openbare magsvertonings sien jy weet hierdie openbare spektakels soos wat ons verlede week gesien het so ek dink nie Jacob Zuma en die faksie wat hy verteenwoordig staan so sterk in die nasionale uitvoerende komitee soos wat baie mense dink nie um hulle is onderdruk die nasionale vervolgingsgesag is besig om baie van hulle te ondersoek um ons weet dat baie van die um, pogings wat Cyril Ramaphosa die afgelope anderhalf jaar aangewend het om te probeer terugdruk is besig om stadig aan vrugte af te werp so ek ek is nie heeltemal oortuig dat die Zuma faksie so sterk staan soos by me se rekening. Let's look at the picture cartoon um Kaya so Peter mentions the NPA so there we go says so Zuma is <laughs> reading in the tea leaves Gordgil and um and Manema is you too and what is that sign again ace, Right? Okay. So there's pressure from the NPA, but remarkably, <laughs> yeah. there's also pressure from the ANC in KZN, who uh, on the radio this afternoon reported that the ANC in KZN has already met or is due to meet Jacob Zuma to tell him that he must go to the Zondu Commission and to maybe be cross with him for this uh, uh, tea party. Are you surprised by the criticism coming from the um, from the KZN ANC of all places? Look, I think it probably reflects that there's been a shift within the KZN politics because if this was uh, you. Know, you know, 2017, beginning of 2017, then definitely they would have never said such a thing even if the situation was the same. So obviously over time, they've had to make peace with the fact that they did lose at Nasrec and now it's a question of how do they reposition themselves within the ANC as it is rather than what the ANC was. And I think that statement from Sita Zigalala's uh, ANC is simply saying that the rule of law is paramount and you know it's the one thing that they must follow. So it probably reflects that the type of support that we've seen historically that was queuing up at the Peter Marisberg High Court, for example, is something that's probably not going to be replicated in time soon. Fair enough, Peter, ons almal wil hê die ANC moet die oppergesag van die reg erken, maar in hierdie laaste paar weke het ons van Aismagshule en no Jesse Duarte ook stremende aanvalle op die Sondekommissie moes aanhoor. Ehm um, wat beteken dit vir wat ons in die UNKA moet verwag die naweek staan? Zuma regtig so geïsoleer word as beide Magshule en Duarte in een week die Sondekommissie aanval. Zuma het nog vriende. Zuma het beslis nog vriende en een van die grootste vriende is diegene rondom Eyse Magashele. Onthou net, Eyse Magashele en Jacob Zuma het verteenwoordig nie alterdeels dieselfde belange nie. Hulle verteenwoordig ook nie noodwendig alterdeels dieselfde faksie nie. Jy weet op hierdie stadium is die vyf en die gemeenskaplike vyf is sitel Ramaphosa en diegene rondom sitel Ramaphosa. So hy gaan nie uh, die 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 gene wat uh, in die Zuma Magashele uh uh, uh wentelbane is gaan nie uh, sonder enige wapens na die NEC toe nie. Maar ek dink beslis nie hulle hulle die oorhand nie. Jy weet onthou die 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 uit uh, die hoofte van Ramaphosa se Amp, uh, gegewe die uh, wat die afgelope jaar gebeur het rondom die nasionale vervolgtog so se sekere hervormings wat besig is om vrugte af te werp. Die druk waaronder Isma Ghishel is onder hy is aangekla van korrupsie. Hy gaan hierdie jaar nie in die, in, die, in die tronk verskyn. Jy weet kry mense, sal mense hierdie uitings van, van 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 woede kry, die uitbarstings. Jessie Duarte is iemand wat al vir baie lank problematies is. Dit is baie duidelik dat sy nie 'n konstitusionalis is nie. Iemand wat nie in die grondwet die oppergesag van die reg glo nie. Nie ook Isma Ghishel weet ons doen nie. Jacob Zuma weet ons beslis doen nie. Ramaphosa en sy die, en rondom hom hou vol, vol hulle is. So dit my, my my lees van die situasie is dat hulle beslis uh sterker in hierdie NEK vergadering ingaan. Zuma het nie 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 vriende nie, maar ek sou uh se reken Ramaphosa met 'n kort neus voor. Okay, Pieter, baie baie dankie. Bly aan geskakel. Like, ek is selfs net hier na met my twee gaste oor wat ons van president Ramaphosa se staatsrede kan verwag.